Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie donderdagoggend. Ja, ons is by Jesaja 37. Ongelooflike teks. As jy die konteks in ag neem, hier is 'n land, Assirië het hulle omsingel. Dit was oorlogstyd, daar was nie kos nie, die gevaar van hongersnood. En kyk nou hierdie boodskap aan Hiskia. Vers 30. Dit sal vir jou, Hiskia, die teken wees. Eet van jaar die opslaggraan. In die tweede jaar dit wat self opkom, maar in die derde jaar moet julle saai en oes, wingerde plant en die vrugte daarvan eet. Wat sê die Here vir hom? Hiskia, hier kom 'n tyd van vrede. Hier kom 'n tyd van normale landboubedrywighede. Julle gaan dit kan plant. Daar gaan vrede wees. Jy gaan jou eie oes kan oes. Weet jy wat sê die Here ook vir hulle? Daar is 'n toekoms. Daar is 'n toekoms in die land vir julle. Daar is 'n toekoms en hoop. Vriende, 3 jaar is nou eintlik ver vooruit, né? Nee? En dit sê iets. Dit sê iets van, maar daar is 'n toekoms. Daar is 3 jaar vooruit. Vir mense wat moed verloor het, vir mense wat nie dink daar's 'n toekoms nie, vir mense wat dink hulle moet pad gee, is hierdie in die tyd van Hiskia 'n geweldige troosboodskap. Amen. Here almagtige God, baie dankie vir hierdie teks. Dankie dat ons ook mag hoop hê. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.